Hulle sê daar is geen plek in die heelal wat jy ver genoeg kan terugstaan. Een story kan vertel en met die vertel kan sê, hier is die waarheid. Dag sê, Pieter de Wit. Ik soep pad noorde toe om my plaas uit te tree. Beloof jy om een goeie man te wees? Beloof. Toe hy hierdie stok geplant het, toe was daar niks. Net die gras, bome, die berge en die rivier. Good day, ma'am. My name's James Andrews. Why are you trespassing on my father's farm? He doesn't like Engelsmanne. And his daughter, what does she think of him? Die liefde praat nie Engels of Afrikaans nie. Jou oorgrootjie het al die pad van Engels op Kulu gestap vir een ding. Vryheid. Ons familie veg al geslagte lank vir daai vryheid. Hy moet in Maria's nou wel een kortkop voor. Maar ons het weer een kleinkind op pad. Voorouders, jy het bloed vir die plaas betaal. Ek ook. Jy denk jy gaan nie veg? Krijg jy van spies en knopkeries? I swore no allegiance to your queen. Engels is die machtigste rijk wat hierdie aarde nog ooit gesien het. Geen eerste Engelsman van hierdie oorlog skiet. Engels kom altyd terug. If this war were in your country, would you help your brother? Even if he was a spy. Ons sal weer opstaan! Hy wacht vir niks nie, nie terwijl hy nog een vijand in hy veld is nie. Ek het al die pad van die Umsumkulu af tot hier toe geloop, en eentje verder, ga my nie breek nie! Dis Afrika die broer, jy praat bloed. Sal jy iemand kan doodskiet? Iemand wat net so bang soos jy is? Die plaas, Donkerland, is al wat tel. Enig is enig, as ek baas met die plaas. Die boere het gebloei, in hierdie oorlog, my mense ook. Jy was nog nooit slawe hier nie. Ek stel voor, jy denk mooi oor waar jou loyaliteit te lê. Ons was eerst hier gewees. Jy sal nie die Afrikaner sy erfenis ontneem nie. Burn every farmhouse, every barn, to the ground. Ek gaan jou bystaan en kyk hoe dit net vat nie. Ons gee nie op nie. Will you marry me? Dis in dapper en dom, loop 'n klein riviertjie. Ek se bang nie. Noem hierdie plaas Donkerland, sodat ons nooit vergeet waar ons is nie.